Ons staan hierso by 'n baie mooi 2010 Isuzu trokkie. Hy het 'n staalbak en 'n glasvezel canopy op. Twee deure agter vir al jou tools. Jy kan die canopy afhaal en tralies opsit. Dubbelwiele agter. Die trokkie kan so tot 2,5 ton laai. Dis 'n NMR 250, staan vir 2.5 ton. Baie netjiese toestand trokkie. Kyk nog hoe netjies lyk hy. Natuurlike manual. Baie mooi sitplekke. Netjies in die binnekant. Hier is ons binne in sy bak. Canopy lyk baie netjies en hy het 'n towbar op. En die trokkie staan vandag by Kimberley Bakkie Center. 2010 Isuzu met 500 000 kilos op vir 'n prys van R149 900, beskikbaar vandag by Kimberley Bakkie Center.